Vergifnis vloei soos 'n riviere vir jou en vir my, 'n nuwe lewe, hy maak ons vry. Sonde hou ons nie langer vas, geen skuld kan bly staan, die prys is betaal, dit is klaar, dit is klaar. Goeiedag geliefde op hierdie Vrydag. Ons het hierdie week nou al sover gesels oor hoe om met ons sonde te werk. Ons sluit af, daar is nog baie om te sê, maar 'n week is nou maar net so lank. Ons sluit af met 'n redelike lang teksgedeelte, Galasiërs 6, vers 1 tot vers 10. En ek gaan net op 'n baie spesifieke klein gedeeltjie hiervan fokus. Maar kom ons lees. Broers, as iemand in die een of ander sonde val, moet julle wat julle die Gees laat lei, so iemand in 'n gees van sagmoedigheid reghelp. En pas op, jy kan self ook in die versoeking kom. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. As iemand hom verbeel hy is iets en hy is niks, bedrieg hy homself. Laat elkeen sy eie doen en late ondersoek. As dit goed is, kan hy daarop trots wees, sonder om dit met 'n ander een te vergelyk. Elkeen sal rekenskap moet gee oor wat hy gedoen het. Iemand wat onderrig ontvang in die woord van God, moet sy leermeester laat deel in al die goeie dinge wat hy het. Moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van die sondige natuur saai, sal op die van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die Gees saai, sal van die Gees die ewige lewe oes. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Solank ons die geleentheid het, moet ons dus aan almal goed doen, veral aan ons medegelowiges. Jy kan gerus maar vandag bietjie diep gaan nadink oor wat alles in hierdie teks staan. Hier is baie dinge wat hier gesê word. Maar in terme van werk met ons sonde, is hier iets baie spesiaal en kosbaar wat vir ons geleer word in die eerste verse. Broers, as iemand in een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees laat lei, so iemand in 'n gees van sagmoedigheid reghelp. En dan kom die woorde, dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering van die wet van God. Ons is so lief om te sê, dra mekaar se laste. En ons is nogal lief daarvoor om dit te doen, en dit is wonderlik. As iemand finansiëel swaar kry, dan gaan help ons. As iemand emosioneel swaar kry, dan gaan help ons. Ons bid, ons praat, ons ondersteun. Ons dra kospakkies aan, ons doen 'n groot klomp goed, om ons naaste te help om hulle laste te dra. En dis goed en reg. Maar dis nie primêr wat in hierdie teks gesê word nie. Primêr word in hierdie teks gesê, as jou broer struikel in sonde, gaan help hom. Dra mekaar se laste. Ons is so geneig om ander pad te kyk as iemand in sonde val, of veroordelend, vreeslik hooghartig een kant te staan en sê, o, kyk daar, daarom is ek nie so nie. Hierdie teks sê, helping tree in. Gaan ondersteun so 'n mens. Dra saam met 'n ander aan sy sondelas. Want hier's mense onder ons wat sukkel met sonde. Ons kan hulle nie op hulle eie los om te sukkel daarmee nie. Ons het die wonderlikste gereedskap om vir hulle te gee, die wonderlikste boodskap, die wonderlikste woorde, die woorde van Jesus Christus, die evangelie van Jesus Christus, hierdie hele Nuwe Testament, om hulle te help om vry te kom daarvan. Maar dan moet ons hulle gaan help, wanneer hulle in een of ander sonde val. Dis uitvoering van die wet. Let wel, hier is geen plek in veroordeel en om iemand te oordeel of te veroordeel nie. Dis net 'n oproep om saam met hulle te werk aan hulle sonde. Iemand anders se sonde diskwalifiseer hulle nie van gemeenskap van Christus wees nie. Dis 'n oproep op jou en my om hulle te gaan help dra aan ons laste. Moenie so gewoond raak
en dit so geniet om saam te lofprysing te doen en saam aanbidding te doen en wat dit ook al is wat ons as geloofsgemeenskappe saam doen, dat ons vergeet om te kyk wie sukkel onder die las van sonde, sodat ons in medelee met die Christus boodskap van verlossing daar kan gaan help. Ons wêreld het hierdie manier van werk met sonde nodig. Kom ek en jy meld vandag aan om so met sonde te werk. Shalom. Sonde hou ons nie langer vas, geen skuld kan bly staan. Die prys is betaal, dit is klaar, dit is klaar. Hy leef, die graf is leeg, die dood is oorwin. Vergifnis vloei soos riviere vir jou en vir my, 'n nuwe lewe, hy maak ons vry. Mag die Here jou vul met vrede, mag sy liefde jou hart omvou, mag hy hoop in jou lewe bring en nuwe krag vir elke dag. Mag die Here jou lig laat sien, in donker hou hy jou vas. Mag jou huis gevul wees met vreugde, sy genade altyd.